Vandag saam met my in die ateljee Nadia Bekus. Sy is 'n bekende televisieaanbieder, sy sing, sy het in Pretwil gespeel, aktrise. Sjoe Nadia, baie welkom, is lekker om jou hier te hê. Baie dankie Lisa, is lekker om jou te kuier. En jy straal sommer, jy lyk pragtig. Baie dankie. Jy is nou al 'n rukkie in die industrie, televisieaanbieder, jy sing ook, jy speel in musicals. Sjoe, jy is so talentvol. As jy nou terugkyk, jy is nog jong, maar soveel wonderlike dinge wat al met jou gebeur het. Wat staan vir jou uit? Wat is vir jou hoogtepunte? Weet jy wat, is interessant dat jy dit sê, want ek het eindelijk bemarking gaan studeer en my eers in advertensiewese gaan doen, maar nog altyd so passie gehad om in hierdie industrie te kan beweeg. En jy praat nou van talente, maar is eindelijk meer geleenthede. Ek voel baie keer as mens die geleentheid kry, dan kan jy hard genoeg werk om iets daarvan te maak. So ek is in my lewe regtig geseën met geleenthede en van hulle wat uitgestaan het, Kat Glas, om saam met hulle te gesing het vir 4 jaar, my werk by Kijknet, het was wonderlik. Hierdie jaar was nogal, hierdie jaar en die vorige jaar, vol hoogtepunte met Hartland en Tree An, wat my eerste hoofrol in 'n muziekblyspel was. En ek klomp eerste, Spretel was ook die eerste vollengte film wat ek by betrokke was. En jy lyk so prachtig daar, en jy sing so mooi, jy is talentvol. Jou pa is natuurlijk ook 'n opera sanger, ja. Roel, en is kom iets van dit, het dit bietjie afgevee op jou? Wel, ek hoop dat ek dalk van nou gene gekry het, ja. Want dis goeie gene. Maar die liefde vir die industrie? Ek dink ek het groot geword binnen die kringe en ek het gesien hoe dit werk en daar het ek een liefde en waardering daarvoor gekry. Ek en my broed, ons klein, ons gaan kyk ons operas by die staatstheater en raak ons naderhand verveeld, ons gaan kyk het so baie. Kan ons achter in die aantrekkamers gaan sit en ek het altyd gedink, het is nogal lekker om die geleentheid om vir iemand die story te kan vertel en dat jy met jou lyf en met jou stem ander mense kan inspireer. Ek wil eindelijk meer vir Suid-Afrika geword het. Dit was eindelijk die plan. Jy kon makkelijk hoor. Ja, dit het toen nie gebeur vir my nie. Nadia, maar jy het ook seer in jou verlede gehad. Ja. Daar was 'n tyd wat jy so die nuusblaaie gehaal het met 'n huwelik en jou man wat homoseksueel was en jy is op die aand uit mekaar uit. Hoe het jy gedeel daarmee? Het jy gevoel die het jy gedraai? Weet jy Liesel, ek dink daai tyd het ek nooit gedink sal in my lewe gebeur nie, altyd so mooi in plek geval, en dit was grootendeels ook 'n besluit wat ek gemaak het. Ek het inligting gehad en ek het omstandighede gehad en ek het gekies om in daai huwelik in te tree, en dit was dalk nie die beste besluit nie, maar soos jy sê, die Here laat alles ten goede meewerk, en dit is nou amper, ek gaan al op 5 jaar wat ek enkellopend is na dit, en ek dink hierdie jaar was een van die moeilikstes. Ek het hierdie jaar 30 geword, mense moet nou seker nie ouder om weggeen nie, maar ek het altyd gedink op 30 sal my lewe 'n bietjie anders te lyk, en ook in vergelyking met my vriende en die mense om my, en het nie so uitgedra nie, en dit was 'n jaar vir my om te moes besluit dat, al is dit nie noodwendig soos wat ek gedink het nie, is dit nie te sê dit is sleg nie. My ma is 'n groot voorstander daarvan om altyd die mooi te probeer raak sien en die goed. Ek het 'n huis en 'n kar, ek het werk waarvoor ek lief is, ek het mense wat vir my omgee. Ek kom alleen in die aande by die huis en dit is nie vir my lekker nie. En ek hoop dat dit nie vir my res van my lewe so gaan wees nie. Ek is seker dit sal nie. Maar dit mens gaan in 'n gat in. En as jy alleen is op jou eie, dan het jy nie 'n klankbord wat jou sê, ruk jouself reg nie. So as jy verval in daai donker plek, is dit nie goed nie. Dit het my op 'n stadium gekos dat ek iemand moes gaan sien en vir hulle sê, luister, ek hou nie van die mens wie ek is nie. Ek kyk in die spieël en ek herken myself nie. Jy stel gewig op of jy verloor gewig. Jy weet nie waarvan jy hou nie. Jy weet nie wat om met jou tyd te doen nie. Alles voel soos 'n mors van tyd. En ek kan vir jou sê, dis seker eers die afgelope seker 2 maande wat ek voel, weet jy wat, miskien is ek oké. Okay. Natuurlijk is dit een genesings, ja, dit vat reis, tyd. Genesing vat reis. Dit kom nie net oornag nie. En jy het ook so hard gewerk, het jou tyd, jouself nie tyd gegee om net gesond te word. Ja, beteken moet mens. Ek dink, mense in ander omstandighede ook, ek is nou gelukkig om die vermaaklikheidsbedryf te wees en glitter op my oë te kan sit en mooi te kan aantrek, maar iemand wat kinders het, moet gaan werk en geld kry en kos maak en die kinders moet skool toe gaan en die lewe moet aangaan en besef met al hoe meer dat iewers binne al haar chaos met jou tyd kry vir jouself en jy moet uitvind wie jy is. Een van die vrouwens wat ek gaan sing het, het my gesê, wie wil jy sien as jy in die spieël kyk? Ek sê, ek wil iemand sien wat sterk is, ek wil iemand sien wat gevestig is in die Here, ek wil iemand sien wat weet wie sy is.
wil een sachtheid in my oog kan sien, mm. wat ek empathie kan nie met ander mense. En daar goeders kom jy vanself, en dis goeders wat jy aan moet werk. Mm. En ja, selfs jou lyf, ek het die afgelope tyd kans gehad om bietjie te oefen, en, mm. en bietjie sterker te word, en te voel, oh, ek voel nou goed oor my lyf. Mm. Ek drink gesondheidstee, en ek drink een shake. en ek probeer na myself kyk, en hoe meer mense doen, hoe meer ag jy jouself. Mm. En as jy waarde heg aan die persoon wat jy is, dan begin jy besef, oh, eindelijk is ek een koningskind, mm. as jy dit wil noem. Yeah. Want betekker voel mens nie so nie. Mm-hmm. En mens moet myself die hele tyd herinner, mm. dat God los jou nie. Nee. God is baie, en betekker voel het op haar gebed in die plafond gaan, ja. En betekker voel het, maar waar is die Heere? Maar sy woord beloof het, dat hy is baie. En ek denk, enig, kyk mens ja. Terug, en dan sê jou, maar hy was al die tyd daar, en sy genade was ja. Genoeg. Ek kan so daarvan getuig. Ek het ons nie, ek raak so'n machine as ek aan denk, ons nie een maand wat ek nie, genoeg geldjies gehad het, of nie mense gehad wat ondersteun het nie. Ek het vriende wat deur dit alles, deur al my moeilik en my nie verstaan nie, nog steeds al was, wat vandag nog is. Hulle word min en hulle is min, maar is daar. En ek wil dit vir niks in die wereld verruil nie. Ek hoop dat mense na my kan kyk en kan sien, sure, weet jy wat, daar is een ander kant en is een pad wat mense moet stap en ag jouself. En dit is nie een arrogante ding of enige van die mens, maar net jouself kan ag. Maar God vorm mens ook in hierdie tyd, en mens kom op die eind, Romeine 8 vers 28, God sal alles ten goede laat meewerk vir die wat om lief het, en op die eind kom en sterker daar uit, en berei hy jou voor vir iets groots, groot ja. En iets wonderliks. Sê my, wat is jou droom nog? Jou loopbaan nie nog jou, voor jou, jy is 30 jaar oud, jy is nog jonk, wat is jou droom? Ek het baie van my drome al verweesenlik. Ja, wat een voorrecht. Ja, en ek het nooit gedink ek sal nie. En ek besef mens met groot droom. Droom groot. Ek sal graag ook eendag het program wil anker soos jy. Jy doen het so prachtig. Ek sal graag ook eendag in daai stoel wil kan sit. Ek het die film, ek was mal oor die film. Ek hoop dat ek in Suid-Afrika een persoon sal wees van invloed. Dit sal vir my lekker wees om eendag... Een verskil te kan maak. Ja. Ja. So my droom raak dalk een bietjie meer abstrak. Maar ek hoop dat vir mense iets sal kan beteken, dat ek een doel het in hierdie land en in Afrikaans. Dit is van my hart en my passie. Wat is jou lewensmotto? Ek het al een paar gehad. your mistakes do not define you, you are your possibilities. So dat ek baie na my hart dra. In die wereld sal hulle dit moeilik hê, maar hou moet ek die wereld klaar oorwin. Dra na my hart. If you don't like your circumstances, change them or change the way you think about them. En dan al die goedjies vat werk. Ek dink ek is 'n vrou in proses. Ja. Nadia, man, dit was wonderlik om met jou te kuier. Jy is 'n inspirasie vir ons. En ek bid vir jou net seën toe, vir jou toekoms en jou loopbaan. En dat jy van krag tot krag sal gaan. En dat jy die wonderlikste man sal ontmoet. Om jy kan oud word wat 'n kind van die Here is en wat jou sal koester. Want jy is so spesiaal. Baie dankie, ek hoop ook so. Dit was dan vandag se program. Dankie dat jy saam gekuier het. Ek is seker Nadia se woorde het jou ook geïnspireer. Soos wat dit vir my gedoen het. Seën vir jou vir hierdie week. Tot volgende keer.